Môre julle, ek is Jessica van Joubertina en ek begin om te plant my seedling trays met my saad. Ek het die ander buurkliënt, hy het sy skape het binne by sy vrou se groentetuin ingekom. So hulle soek meer cauliflower, broccoli, lettuce en so aan. So dis wat ek doen vir hulle. Ek plant mooi hierso. Ja, ek is nog steeds besig en ek gebruik hierdie mooi seedling mix. Ons verkoop dit, dis baie goed vir jou saadjies. Ons doen, ek verkoop Living Seeds saad en ook Stark Airs. En ja, hierdie seedling mix is baie mooi vir Living Seeds. En ja, so ja, ek plant nou vir hulle, jammer. En ja, as julle soek seedling mix of enige iets, jy kan net vra. Dis baie goedkoop. Ek is net in Joubertina in die Langkloof. As jy in die Langkloof omgewing is of Patensie of enige iets, net sê vir my. En hier, dis hoe dit lyk. Ek sit dit binne hierso, baie mooi en netjies. So ja, ek het hierdie een gedoen. So ek is nou net besig met hierdie een. So ja, vra vir my as jy soek saad vir winter of somer of 'n seedling mix. Ja, ek sal jou help. Ook as jy soek seedlings, klein plantjies om te plant in jou tuin of by jou plaas, ons doen dit ook. So ja, laat my weet wat jy soek en ek sal jou help. Geniet jou oggend of dag verder. Tata, liefde, bye.